Goeiedag, baie baie welkom bij Hart tot Hart. Baie dankie dat ek en jy nog saam kan kuier rondom die woord van die Here. Dit is weer vandaag een wonderlijke dag in Jezus naam, want dit is een dag wat die Here gemaak het en die dag is amper voorbij. En dalk begin die dag bij jou waar jy is in die wereld, of dalk is dit een middernacht bij jou. Ek weet niet wat de tijd het bij jou is waar jy luister na my nie, maar ek weet een ding, dit is een dag wat die Here gemaak het. Nog een dag wat hy aan ons geskenk het, waar deur ons sy naam kan groot maak en om net lief hê en om bemin, want ons is die bemindes van die Here. Ons het twee gebedsversoeke vandag. Daar is een gebedsversoek vir Shirley by Mariel Brand school, prachtige onderwijzer, res wat vandag operatie of een groot operatie gaan ondergaan of dalk al reeds ondergaan het. Ons wil bid dat die Here sy hand op haar sal wees en dan vra Harry, ons moet vir sy vrou Jane bid wat erge rugpijn het, dat die Here die pijn sal wegneem in die naam van Jezus. En dan daarna, nadat ons gebid het, gaan ek een kort woord met julle deel en baie van julle sal vir my sê, maar julle het het al ergens gehoor en julle het al gehoor, ek praat daar oor en ek het daar oor gepraat al. Maar ek wil al hoe dieper en dieper in die woord van die Here ingaan met jou, en jou invat naar die dieptes van God toe. Ek wil hê, jy moet verstaan dat jy is speciaal vir die Here. Ek wil hê, jy moet verstaan dat God het een baie speciale plan met jou. En ek wil hê, jy moet verstaan dat God ek en jou nie as wese achtergelaat het nie. So, ek weet, ek het al een paar keer hieroor gepraat, maar hoe meer ek daar oor praat, hoe meer gaan jy dit hoor, en hoe meer jy dit hoor, hoe groter gaan jou geloof word. Want daar sekere dinge wat ek en jy net moet aanvaar, ons moet het net eenvoudig aanvaar, dit staan in die Bybel, dit is die Alpha, dit is die Omega, dit is die begin en die einde, klaar. Ons gaan nie daar oor kibbel en kabbel nie, ons gaan het aanvaar. Baie mense wat wil strui en slim wees teen die Bybel, dit is die mense wat nooit iets het nie. Maar hulle wat sê, Here, laat u wil, laat u woord, laat u gees, laat u naam, laat u self in my lewe regeer, dis hulle wat altyd ontvang uit die hand van die Here. Dis hulle wat kom en sê, maar ek weet nie wat het nou gebeur nie. Ek weet nie waar kom die vandaan en waar kom die vandaan nie. Ek weet nie hoe dit gebeur dat ek hier is waar ek nou is nie. En al die mooie dinge wat gebeur in jou lewe, daai onsienlike dinge waarvan jy niks sal weet nie, dis die Here. Halleluja, wat in jou leven werk. O, ek kan getuig. Ek kan getuig vandag hoe God in my leven bonatuurlik ingegryp het. Nie eenmaal nie, nie tweemaal nie. Ek het nie genoeg vingerstone en hare om al die kere te tel en het op te tel en te sê, dis soveel keer die Here jou gehelp het nie. Absoluut nie. Ek het te min. Maar ek weet een ding. Hy is 24/7 goed vir my. En ek weet hy is vir jou goed, en hy het om daartoe verbind, om aan jou goed te doen. En nou wil ek het weer vandag vir jou sê, het is onwettig, dat ek en jy, beroof moet word, van dit wat God ons beloof het, waarin ek en jy kan deel he, terwyl ons op hierdie aarde, vandag is, en ons daarin kan lewe. Het is onwettig, dat die duivel jou beroof, van dit wat God vir jou weggebaar het, wat nou geopenbaar is, tot jou heerlikheid. Tot jou heerlikheid. Ja, ek en jy besit heerlikheid. Is dalk een skok vir party predikante, maar dit is die waarheid. Ons besit een heerlikheid, wat God het het vir ons gegee, en hy het baie dinge, wat verborgen was, weggebaar om nou aan ons openbaar, tot ons heerlikheid. Hy het het so voorbeskik. Hy ordeind dit, hy het so gewil, halleluja, en die Here wil hê ons moet daarin lewe. Hoe arm moet een mens wees, wat nie nee kan sê vir sonde nie? Hoe arm moet een mens wees, wat nie oor versoeking kan heers nie? Hoe arm moet een mens wees, wat nie 'n blydskap in die Here kan openbaar nie? Hoe arm moet een mens wees, wat sukkel met sonde, wat reeds vergewe is? Hoe arm moet een mens wees, wat nie kan glo dat God vir hulle goed kan wees nie? Hoe arm moet jy wees? Hoe arm is so 'n siel nie? Brandarm.
niks om voor te leven nie. En nie, ek praat nie van kos en kleren nie. Ek dink hier het nou achtergekom. Maar God het vir ek en jou een leven en een standaard van leven voorbeskik tot ons heerlijkheid. Halleluja. Man, ek is opgewonde. Prijs die Here. Jezus Christus het gesterwe zodat ek en jy in verhouding tot God kan staan, in sy heerlijkheid kan staan, in sy teenwoordigheid kan staan, sonder enige veroordeling, kan ek en jy daar staan en met hom praat. En hy sal hoor, en hy sal antwoord, en hy gebruik die Gees om tot ons harte te spreek, en hy gebruik die woord om tot ons te spreek. Ek sê ons baie vir mense, mense sit en wag en wag en wag, hulle die Here moet hulle moet praat. Lees hier die Bybel, hy praat 24/7 met jou. As ons nie God kan hoor praat in sy woord nie, gaan ons ook nie sy stem kan hoor sonder die woord nie. Een mens moet die woord ken, jy moet die woorde hoor wat hy met jou gepraat het, dan is het baie makkeliker daarna om sy stem te herken as hy met jou praat, as jy nie die Bybel by jou hand het nie. Ek wil het vir jou sê, dat, en weet jy hoe gevaarlik is dit, om boodskappe te hoor, wat nie volgens die woord is nie. Dit is lewensgevaarlik. Dit kan jou ewige bestemming beïnvloed. Dit kan jou ewige bestemming beïnvloed. Daarom is het belangrik om te weet wat sê die woord. Nie wat sê mense nie, wat sê die woord. Prys die Here se soete naam. Ons gaan bid vir Shirley, ons gaan bid vir Jane. Die hand van die Here op hulle sal wees. Hart tot hart, kom ons bid saam. Vader, ons eer U in die magtige naam van Jezus. U is ons God, U is die Alfa, die Omega, die begin en die einde. U was daar, U is en U sal wees tot in alle ewigheid. Ons is veilig by U en in U hande. Here, dankie dat ons een God het wat lewe en wat ons kan aanbid. Dankie Here dat ons God nie uit klip gekap word of uit goue beelde gemaak word nie of uit boomstamme gevorm word nie. Nee Here, ons God, die God van Abraham, Isaac en Jacob, hy alleen is God tot in alle ewigheid toe. En ons prys U vir U genade en U woord wat U vir ons as U kinders gegee het. Here, ons wil vandag bid vir Shirley. Ons wil bid dat die hand op haar sal wees. Ek kan aflei van die boodskap wat ek ontvang het. Sy is geliefd en sy is 'n goeie mens. En Here, dit laat my dink aan Cornelius. Here, soos U Cornelius gehelp het, in die Bybel, help hierdie vrou. Ons wil bid vir Harry se vrou Jane, God die rugpijn sal wegneem en herstel dit wat verkeerd is in haar rug. Dis ons kinderlike gebed. Ons bid ook vir mekaar. Ons bid vir hart tot hart. Smeek die Here om genade en ons vra God om sy hand op ons te hou tot eer en verheerliking van sy naam. Ons bid vir elke sieke. Ons bid vir elkeen wat iemand aan die dood afgestaan het, wat rou. Ons bid vir elkeen wat finansiële probleme het, wat werksprobleme het, wat huweliksprobleme het. Here, ons bid vir almal. Ons bid vir almal. Ons bid vir hierdie land, Suid-Afrika. Ons bid vir die wêreldse regerings. Ons bid vir Suid-Afrika se regering. Ons bid dat God se hand op hierdie land sal wees. Ons eer U daarvoor. Here, vul ons met U vrees sodat U heerlikheid in hierdie land kan woon. Ons prys U daarvoor in Jesus naam. En al die kinders van die Here sê amen en amen. Kind van God, wonderlik om weer vandag saam met jou te wees. Het is lekker om die Bybel oop te maak en so na die verse te kyk en te besef hoe groot is ons God nie. Net om so, ek sit nou hier so en ek kyk hier na 1 Korintiërs 2, en ek lees, en ek sien vers 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, tot aan met 16, en ek kyk so, en ek dog, wat is die mens, dat God aan hom gedink het?
die mense kind, dat God aan hom goed doen. Wat het ons gedoen om al hierdie wonderlijke dingen te kan ervaar, kan beleef en kan ontvang. Paulus skryf onder die salwing, leiding, openbaring van Christus in die Heilige Gees, praat hy met die kerke. Ons moet net een onthou, Paulus het 'n openbaring van Christus gehad. 'N verborgenheid wat toe was, wat nou oopgemaak is. En dis die heerlikheid van hierdie Bybel, is dat alles wat in hierdie boek tussen die eerste bladsy en die laaste bladsy vloei soos 'n handskoen in 'n hand in. Pas perfek. Niks uit plek uit nie. Dit is wonderlik. Hierdie boek, wonderlike boek. Nou skryf hy vir ons en hy sê sekere dinge, hy bring sekere dinge onder ons aandag wat ek en jy net eenvoudig moet aanvaar. Dis feite. Dis absoluut feite. Hy sê in vers 7, ons ken al hierdie verse, maar gaan dit net weer lees. Hy sê, maar ons spreek die wysheid van God wat bestaan in verborgenheid. Die wysheid van God wat bestaan in verborgenheid. Hierdie is nogal 'n baie interessante term. Die wysheid van God. Die wysheid van God. Wanneer ons kyk na 1 Korintiërs, die eerste hoofstuk, vers 30, maar deur hom is julle in Christus Jesus, wat vir ons geword het wysheid uit God, geregtigheid en heiligmaking en verlossing. Daarom kan Paulus nou kom en hy sê, ek spreek die wysheid van God. Ek spreek die wysheid van God. Hy openbaar die wyshede van God. Daar's raadsbesluite in die wysheid van God geneem. Voor die mens bestaan het, voor die wêrelde was, het God in sy almag en in sy groot goddelike wysheid sekere dinge besluit wat tot my en jou voordeel gaan strek. Ag. Nou kom Paulus en hy sê ek spreek die wysheid van God. Christus in Christus Jesus, Christus het vir ons geword die wysheid uit God. Paulus praat uit die wysheid van God. Hy noem dit wysheid van God. Christus het vir ons geword die wysheid uit God. Man, dis interessant om dit nou te hoor. En ek wonder of ek en jy ten volle begryp wat Christus vir ons hier beteken en wat Christus nou vir ons hier sê. Weet jy wat Job skryf en sê in Job 12 vers 13, hy sê by hom, dit is nou by die Here, is wysheid en mag. By hom is wysheid en mag. Hy sê die mond van die regverdige in Psalm 37 vers 30, die mond van die regverdige verkondig wysheid en sy tong spreek wat reg is. En nou dink ek aan daai woorde van die Here vir Jeremia, as jy hiermee leek my woord in jou mond. Christus is die wysheid uit God.
Dan kom ons dink vir 'n oomblik. Christus is die wysheid uit God. Hy het vir ons geword wysheid uit God. As jy Christus het, het jy die wysheid. Spreuke 1 vers 7 sê die vrees van die Here is die beginsel van kennis. Halleluja. Die Bybel sê vir my dit, dat Christus is die wysheid uit God. Nou sê Spreuke 3 vers 13, hy sê, gelukkig is die mens wat wysheid gevind het. Dan openbaar hy in Spreuke, julle kan dit gaan self lees, oor die wysheid. Kom ons kyk bijvoorbeeld na Spreuke 8 vers 12. Ek, wysheid, is vertroud met skranderheid en ek vind kennis in die recht en van regte oorleg. Praat van die Here, die wysheid. Ek en jy moet aanvaar dat dit wat Paulus daar sê, is die waarheid. Dat Christus is die wysheid uit God. Met ander woorde, Christus het gekom na die aarde toe, het deel geword van die mens, het soos 'n mens geword, van wie die wysheid van God. Vanweë die wysheid van God. Dan bid Paulus in Efesiërs 1 vers 17 dat die God van ons Here Jesus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring in kennis van hom mag gee. Christus is die wysheid uit God. Paulus spreek die wysheid van God wat bestaan in verborgenheid, wat bedek was en wat God van ewigheid al voorbeskik het tot ons heerlikheid. Tot ons heerlikheid. Dan kom en hy bid in Efesiërs en hy sê dat die Vader van die heerlikheid aan my en aan jou die gees van wysheid en openbaring in kennis van hom sal gee. Ek sê dit altyd, dat 'n mens kan hoeveel kennis hê as wat jy kan in verwerf. Maar as jy nie dit in jou hart ontvang het, en dit nie vir jou 'n werklikheid geword het nie, beteken kopkennis niks. Kopkennis beteken niks as jy dit nie in jou hart ontvang het nie. Daarom bid hy en sê gee vir hulle die gees van wysheid. En daar's 'n rede. Daar's 'n groot rede. En ek weet as ek nou hierdie skrif gaan aanraak, dan gaan ek nou vanaand weer nie ophou nie, maar ek gaan hom vir jou aanroer en as die Here my lewe spaar, gaan ek môre aand 'n bietjie verder met jou praat daaroor. Want dis belangrik wat ek nou vir jou gaan lees. Efesiërs 3 Kom ons lees vanaf vers 8. En dit klink dalk of ek die mekaar praat, maar hoor my net uit. Volg my net asseblief. Want ek wil kom by die plek en die rede hoekom Paulus sê, ek spreek die wysheid van God, wat toegemaak was, maar nou geopenbaar is, wat in die oor, in die oog, in die hart, in die mond, nie opgekom het nie, maar nou
geopenbaar is, waar God nou wil hê ons moet weet wat ons ontvang het. En dan kom die apostel en hy skryf deur die Heilige Gees, Efesiërs 3, en ek lees vanaf vers 8. Hy sê, aan my, die geringste van al die heiliges, is hierdie genade gegee om onder die heidene die evangelie van die onaanspreeklike rijkdom van Christus te verkondig en vir almal aan die licht te bring wat die gemeenskap is van die borgenheid wat van alle eeuwen verborgen was in God wat alles geskapen door Christus Jezus. Nou hoor vers 10. Zodat nou door die gemeente aan die overhede en die machten in die hemele die menigvuldige wijsheid van God bekend gemaakt kan worden. Volgens die eeuwige voornemen wat hij opgevat het in Christus Jezus onze Heere. Hoor hier die groot woorden. Woorden wat baie min mense graag wil lees. En als hulle dit lees, verstaan hulle dit nie. Nou, dier die gemeente aan die overhede in machte in die hemele, die menigvuldige wijsheid van God bekend gemaakt kan worden. Wat er wijsheid van God? Christus is die wijsheid uit God. Paulus spreekt die wijsheid van God. Dit wat God vir ek en jou voorbeskik het, tot ons heerlijkheid, moet nou dier die gemeente aan die overhede, nee, nie die munisipaliteit nie, nee, nie die landse regering nie, die overhede en magte in die hemele. Die overhede en magte in die hemele, hulle moet sien wat het God vir ons weggebere en wat hy nou dier ons openbaar. Ek weet nie of julle kan onthou nie, toe Jezus een paar keer gelopen dan, ontmoet hy klomp duivels en sê, ah, ons weet wie hy is, onthou julle. Want Jezus is die beeld van sy Vader gewees. En die overhede en die machte het die Vader erken in hom. Daarom het hulle vir hom gesê, jy is die Heilige van God. Jy is die Christus. Hy het dit verkondig deur sy handel en wandel. Want God het hom nie die gees met mate gegee nie. En nou kom Paulus en hy sê, daar is 'n wysheid van God wat bedek was, wat nou geopenbaar is, wat God voorbeskik het tot ons heerlijkheid. Daar die wijsheid van God moet nou bekend gemaakt word dier die gemeente. Dier die gemeente. Die gemeente moet nou aan die overhede en die machte in die hemele die menigvuldige wijsheid van God bekend maak. Nou sê Paulus, ek spreek die wijsheid van God. Die wijsheid wat bedek was, maar nou geopenbaar is, wat God voorbeskik het tot ons heerlijkheid. En dan erken hy, as iemand van die heersers, 1 Korintiërs 2, 8, as iemand van die heersers van hierdie wereld dit geken het, sou hulle die Here van die heerlijkheid nie gekruisig het nie. Hoekom? Hulle sou nie wou gehad het. Ek en jy, luister mooi, ek en jy moet hier die heerlijkheid wat God vir ons voorbeskik het, moes bekom nie. En dat deur ons die veelvuldige wysheid van God bekend gemaak sal word. Dit wat bedek was deur al die eeuwe heen, dit wat in Adam en Eva geopenbaar was, hulle die volheid gehad, hulle die heerlijkheid gehad, kom God nou, en hy het 'n plan, om my en jou in die plan in te trek,
zodat dier ons, ek en jou, dier die gemeente, dier die lichaam van Jezus, aan die overhede en die machten in die hemele, die menigvuldige wijsheid van God bekend gemaakt kan worden, volgens die eeuwige voorneme wat hij opgevat het in Christus Jezus, onze Here, in wie ons, ek is nou weer bij Efesiërs 3, vers 9, 10, 11 en 12, in wie ons die vrijmoedigheid en die toegang heeft met vertrouwen door die geloof in hom. Door die geloof in hom. En kind van die Here, luister, om een kind van God te wees, is nie so'n manet. Nou, ek dink baie van julle sal nou verstaan, hoekom ek sê, die mens is geroep om een kerkbank warm te sit nie. Ons is geroep om die menigvuldige wijsheid van God te verkondig en bekend te maak aan die magte en die overhede in die hemele. En hierdie wijsheid, wat Paulus van spreek, het God voorbeskik tot ons heerlijkheid. Tot ons heerlijkheid. Mag die Here, soos Paulus gebid het in Efesiërs 1, vers 17, mag daar die gebed in ons levens beantwoord word, dat die God van onze Here Jezus Christus, die Vader van die heerlijkheid, aan julle die gees van wijsheid en openbaring en kennis van hom mag gee. Die woord van die Here sê in Kolossense 1 vers 9 en ek gaan gou soen toe. Ek sluit af hiermee. Daarom hou ons ook nie op van die dag af dat ons dit gehoor het om vir julle te bid en te vragen, dat julle vervul mag word met die kennis van sy wil in alle wijsheid en geestelike inzicht, zodat julle waardiglik voor die Here mag wandel om hom in alles te behaag en julle in elke goeie werk vrug mag dra in die kennis en in die kennis van God mag groei. O kind van die Here, God het vir ons heerlikheid beskik. Nie een dag in die hemel nie, vandag op hierdie aarde. Ek en jy het 'n stem. Daar die stem praat. Daar die stem verkondig die menigvuldige wijshede en wijsheid van God. Kom ek en jy bly. Kom ek en jy bly by die woord. Kom ons bly na by die woord. Want God, want dit wat hy voorbeskik het vir ons, tot ons heerlijkheid, in hierdie uur, aan ons openbaar. Die boek van openbaring vertel my, daar gaan een groot tranendal wees in die hemel. En God gaan self die trane van ons oe afvee. Ek het altijd gewonder, baie keer wonder, ek wonder wat sy trane is dit. Dan vraag myself die vraag af, is dit nie dat trane van spyt, oor dit wat God vir ons gedoen het, wat ons gemis het terwijl ons op aarde was nie. Hier die heerlijkheid, hier die wijsheid van hom, wat ons totaal en al gemis het, wat al wat ons geleer het in die kerk is, liewe Jesus is lief vir jou, wat al wat ons geleer het. Nou vind ons uit, en gaan uitvind, maar God het voorbeskik, dat ons moet weet, wat hy aan ons gegee het, terwijl ons op aarde was, en dat hy wou gehad het, ons moes lewe, in daar die lewe. Jesus sê, ek sal lewe, en julle sal lewe. Julle sal lewe, omdat ek lewe. Sy lewe, word in ons geopenbaar. Kind van God, hoor my, luister vir my, of na my. Die wêreld het nie kerk nodig nie. Die wêreld het Jesus nodig. Kom ons op hart tot hart openbaar en verkondig Jesus aan die wêreld. Vader, baie dankie dat u ons stadig maar seker intrek in u wysheid in en u wysheide aan ons openbaar. Here, die wysheid van God waarvan Paulus gepraat het, wat u voorbeskik het tot ons heerlijkheid. O God,
openbaar hierdie wijsheid aan ons. Gee aan ons die gees van wijsheid in kennis van uzelf en van Jezus, zodat die wereld daar buiten kan zien, u is die God van Abraham, Isaac en Jacob. Laat u leven dier ons vloei met strome, is ons kinderlijke gebed in Jezus naam. Amen en amen. Kind van die Heer, met een wonderlijke aand, he. As die Heere wil en ek lewe, dan kan jy ons weer môre aand saam. En ek hoop dat ek en jy ons harte oopmaak vir hierdie woord. Jy is nie een sikkelaar nie. Jy is nie een stukkie gemors nie. God het voorbeskik iets tot jou heerlikheid. Halleluja. Ach, ek is so dankbaar vir hart tot hart. Ek is so bly dat ek saam met julle so baie dinge kan leer. Mag die Heere julle versterk en seën. As die Heere wil en ek is hier op aarde nog môre aand, dan kan hier ons weer saam net hier op hart tot hart. Jesus liefde. Tot ziens.